Goeiemôre. Ek lees die verhaal van iemand wat 'n baie seldsame oogsiekte ontwikkel het. En daar was fisies net een spesialis wat hierdie operasie kon doen wat hom sou help om sy visie te kan behou. En die probleem was hierdie spesialis was baie duur gewees. Hierdie man het toe alles ter gelde gemaak om te kan betaal vir die operasie. Kom by die spesialis en die spesialis sê vir hom ja, daar is nie 'n opsie, hulle sal die operasie moet doen. Maar die probleem was toe dat die koste bykans 6 keer meer was as al die geld wat hierdie arme ou bymekaar kon maak. Die spesialis sê toe vir hom, wel, dit sal vir my 'n vernedering wees om vir minder te werk as wat ek gewoonlik vra, maar wat ons wel kan doen is ek sal die operasie vir jou verniet doen. In 2 Korintiërs 9 vanaf vers 6 lees ons: dink daaraan, wie karig saai, sal karig oes, en wie volop saai, sal volop oes. Elkeen moet gee soos wat hy dit om in sy hart voorgeneem het, nie met teensin of uit dwang nie, want God het die blymoedige gewer lief. Nie uit teensin of met dwang nie, want God het die vrywillige gewer lief. Die vraag vir môre is, wie kan jy vandag met wat seën? Julle, baie dankie dat ons in hierdie lijdenstyd kan opkyk na die kruis en kan sien dat u van u kant af alles betaal het. Here, u die hoogste prys betaal om vir ons wat vir u so spesiaal is te kan vrykoop. Here, ons kan nie eers probeer om u daarvoor te vergoed nie. Al wat ons kan doen is om te kan sê dankie. Ons vra Here, help u ook vandag vir ons gees, maak ons oë en ons ore oop sodat ons ook kan sien waar en wie en met wat ons vandag iemand anders kan seën. Ons vra dit in U naam alleen. Amen. God is lief vir jou. Hy het die volle prys betaal vir jou en mooi dag vir jou in God se liefdevolle en versorgende teenwoordigheid.